Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker, is 'n voorreg om hierdie oggende saam met jou te wees en doelbewus 'n plan te hê van hoe stap ons, hoe groei ons, waartoe is ons op pad. Dis nie net random versies wat ons uitdruk en net 'n oulike storieetjie elke keer vertel nie. Ons beweeg met God se wil en God se genade in 'n droomlewe in 'n plan in wat God vir ons lewe het. Hoor vandag se skrif, Jeremia 12 vers 5 sê: As jy moeg raak om teen mense te hardloop, hoe sal jy ooit teen perde kan meedring? As jy struikel en val in 'n land waar dit veilig is, wat sal jy doen in die digte bosse by die Jordaan? Beeldspraak waarvan hy praat, nê, moeg word saam met mense, hoe gaan jy saam met perde, en as jy bang is waar dit veilig is, wat van as die moeilike tye kom? En waaroor hierdie skrif gaan is, om by 'n droom se verwesenlikheid te kom, is 'n harde pad. En as jy, kan ek sê, moan en groan die hele tyd, jy gaan nog baie sukkel. Hy sê as jy net gewone goed doen, klein goedjies doen, dan en jy word moeg daaroor, hoe gaan jy die groot goed doen? As iets van jou droomspiere moet groei, jou resilience moet groei, jou deursettingsvermoë moet groei. Dis klein oorwinningkies wat jy aanhou en aanhou en aanhou doen, dan begin dit groot momentum kry en begin dit groot spoed kry in jou lewe. So, ek en jy moet oefen om eers te kan stap, dan te kan draf, dan te kan hardloop, maar ons moet al hoe sterker word. En dis wat ek jou wil bemoedig mee. Ek weet nie waar jy in jou droomfases nie. Ek weet nie waar jy in jou soek en jou honger en jou begeer nie. Ek weet baie van ons is moeg. Dis winter, dis koud, dis nie lekker nie. Jy weet, alles is bruin en grys en jy weet, is nog ver van September af en reën af. Baie van ons is dalk, ag, hierdie lewe is hard. Kan ek jou bemoedig? Moenie opgee nie. As jy moeg raak saam met mense, hoe gaan jy saam met perde? Ek en jy moet saam met perde hardloop. Ons het groot drome. God het groot planne vir jou en my lewe. Moenie te gou opgee nie. Moenie koot nie. Moenie terugsit nie. Moenie sê, ag, ek kan nie. Hou aan, tree vir tree, hardloop en jy gaan fiks word, geestelik sterk word en jy gaan saam met die perde kan hardloop. Dis wat ek vir jou wil bid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal word moeg. Die skrif sê jong mense word moeg en mat. Maar die wat op die Here wag, die wat aanhou, die wat volhard, Here. Here, weerhou ons van kla en kerm en net die hele tyd negatief wees, Here. As ons kerm en kla, as ons saam met mense hardloop, hoe gaan ons saam met perde hardloop? So Here, help ons om positief te bly, help ons om in geloof te bly, help ons om die dag te gryp en voluit te leef vir die drome en die planne wat U vir ons het. En die groot geheim is nie in ons eie krag nie. Die Gees gee vir ons krag, die reuk van water, die Heilige Gees krag, die blydskap, die entoesiasme, dit kom van U af, Here. U maak 'n energie in ons los. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.